Jy weet, jy nie te trekker op die plaas. New Holland T6.180 en op pad om besig te gaan voer. Die trekker is my basis, maar dieselfde as die ander. Linkervoet clutch, daai twee middelste is die breek en regtervoet daar waar my voet is, is die die vet of die RPM. Jy kan ook jou RPM hierso stel. Hierso is jou ratte op en af. Jy kan jou ratte hierso verander. Dan sit man net jou gewone lifts. Jou drie lifts, daai geel ene is jou PTO. Dan sit man net jou aircon, jou radio, aircon en jou ligte van die trekker. En dan hierso by hierdie Orania liewer, dis vorentoe, agtertoe. Hierso is ook jou ligte. En ja, die res is maar alles dieselfde. En dan hierdie joystickie langs my been, hierdie ene is vir die bal op en af voor. En dan die knoppies op die kante is vir jou tande oop en toe. En dan hierdie ene is vir jou balvurk agter om die bale op te tel. Op 10 is hy op sy hoogste en op 1 is op sy laagste. En ja, dit is maar dit. En daar is ons jou 4x4. 4x4. Hierdie ene is 4x4, die ander weet ek self nie eens wat dit is nie. Ek het nog nie gebruik nie. So ja, dis maar hoe die trekker werk en hoe hy lyk. Maar eenvoudig en ook maar precies net soos die ander. Al is dit nou een nieuwe trekker. Hy het nou 401 ure op. So hy is nog baie niet. Maar ja, wat ek maar gou die beeste gaan voer. En ons het ons eerste sneeuw gekry. Dit is nou al die tweede dag waar het so'n bietjie begin sneeuw het. Grond raak, lekker wit hier langs die kant. Maar dit is fijn sneeuw so hy smelt en maar hier so kan mys nog so'n bietjie wit sien hier langs die kant.